Goeiemôre jy uit Australië uit en welkom by jou 5 minute in die woord. Ek wil vandag by jou hoor, hoe het jy opgestaan? Was jy bly? Was jy opgewonde? Het jy hoop vir die dag gehad? Of het jy opgestaan en gevoel, jy wil nie hierdie dag face nie, jy wil nie deel wees van die samelewing nie? Hoe het jy gevoel toe jy vanoggend jou oë oopmaak en wakker word? Psalm 118 vers 24 sê vir ons, dit is die dag wat die Here gemaak het, laat ons daaroor juig en bly wees. So dit is wat God vandag vir ons sê. So hoe het jy opgestaan? Het jy gejuig en was jy bly dat die Here jou nog 'n dag gespaar het, nog 'n oggend wakker gemaak het? Of was jy depressed, jy het nie moed gehad nie, jy voel nie lus vir hierdie dag nie, jy voel jy kan nie meer aangaan nie? Dan wil ek jou vandag uitdaag om 'n deur in die vyand se gesig toe te slaan. Hoe doen ons dit? Deur eerder bly te wees en opgewonde oor die nuwe dag, om hoop te hê, om vrede te hê, om dankbaar te wees. Verruil daai gevoelings en gedagtes van negativiteit, ek wil nie meer nie, ek kan nie meer nie, ek voel ek wil net opgee. Verruil dit vir al die positiewe gedagtes en gevoelens, sodat jy daai deur in die Satan se gesig kan toeslaan. As jy nie 'n oggendmens is nie en jy sukkel in die oggend, hou vas aan hierdie vers, Psalm 118 vers 24, wat sê, hierdie is die dag wat die Here gemaak het, juig en wees bly daaroor. As jy net wakker word met hierdie skrif in jou gedagtes, sal dit jou hele dag verander. Dit is belangrik om te onthou dat God het vandag gemaak. Nie mense nie, nie jou baas nie, nie jou kinders nie, nie jou man of jou vrou nie, nie jou vriendin nie, nie jou vriend nie, maar God het vandag gemaak. So wie is ons om te treur, om nie bly te wees nie? Wie is ons om te voel dat ons nie meer wil aangaan nie, as God hierdie dag vir ons gegee het? Ons moet dit net benut en ons gedagtes rig op die Here en op die dinge daarbo en nie hier op die aarde nie. En nou sal jy dalk vir my sê, maar Alicia, hoe kan ek juig en hoe kan ek bly wees, want ek gaan deur hierdie situasie, of dit het met my gebeur, of dit is hoe my toekoms lyk, wat jy dink hoe jou toekoms lyk. Maar sodra ons God se woord begin volg, en sy woord lees, en sy woord inneem, en sy woord ons gedagtes verander, en ons harte verander, begin ons juig en jubel oor die dag wat hy maak, afgesien van die seisoene wat ons deurgaan, afgesien van die rou periodes wat ons deurmaak, kan ons nog steeds juig en bly wees in God. Want wanneer ons 'n verhouding, 'n egte verhouding met die Here het, dan benader en gaan ons deur seisoene anders as iemand wat nie die Here het nie. Jy kan nie elke dag dieselfde keuses maak, maar ander resultate verwag nie. As jy elke dag kies om negatief te wees, om depressed te voel, om nie hoop te hê nie, om te voel jy wil nie meer aangaan nie, as dit jou keuse is wat jy elke dag maak, dan gaan jy nie 'n ander resultaat hê van positiwiteit of hoop of nuwe krag of nuwe lewe nie. So, dit hang van ons as persoon af. Ons kies, ons het keuses. Ons kan God se woord hoor en mense kan dit met ons deel, maar ons kies of ons daarvolgens gaan lewe en of ons gaan juig en jubel oor die dag wat God gemaak het en of ons in sak en as gaan sit en jammer voel vir onsself. So ons kies op die einde van die dag en onthou altyd wat ek sê, dat God se genade is vir my en vir jou genoeg. OK, sien julle volgende week weer in jou 5 minute in die woord.